Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Vanoggend wil ek graag vir u 'n vraag vra. Sê vir my, 'n by, gaan hy na 'n vullishoop toe om te gaan nektar soek? Nee, jy gaan hom nie kry op die vullishope nie. Jy gaan die vliee op die vullishope kry. Maar die by gaan jy kry by die blomme, die mooiste blomme wat oopgemaak het. Dan kry hy sy nektar daar en dan gaan hy met hierdie nektar, dan gaan hy nes toe en dan word daar heuning geproduseer, soete heuning. En nou as kind van God wil ek vir u sê dat u nektar is binne in die woord van God. As u wil heuning hê aan die einde van die dag, wil ek u bemoedig om tyd met die woord van God te spandeer. Wil ek u bemoedig om net die woord van God te vat en in die stilte tyd net deur te werk. En dan gaan jy sien die nektar wat jy daar gaan uithaal, gaan vir die soete heuning voortbring. U probleem gaan in 'n soetigheid verander. U omstandighede gaan in 'n soetigheid verander. Maar dit is so belangrik om net by die bron uit te kom, die bron, die woord van God, net in sy woord bietjie te delg en te gaan kruip en te gaan kyk. En dan gaan jy verbaas wees wat se soete heuning gaan geproduseer word aan die einde van die dag. So maak bietjie tyd, kom weg by die verkeerde en spandeer tyd by die blom van alle blomme, die roos van Saron, koning van alle konings, die woord van God, die onfeilbare woord, die Bybel. Spandeer bietjie tyd daar en dan gaan jy soete heuning kry en jy gaan drup van soete heuning. Herlewingsgroete.